begin to explore the boundaries of the pride's territory. Red has ventured out alone. And blundered straight into the middle of the hyena clan. He's trapped by over 20 of them. The pack tries to wear him down. This number of hyenas could kill him. It's impossible to fight them all at once. He can't keep them at bay for much longer. He's tiring fast. His ally, Tartu, has heard the commotion. Now the odds have changed. Even for 20 hyenas, a pair of male lions is too much to take on. Red is lucky. Goeiemorgen, het is dag 99 en ek groet julle hier vanuit die Suid-Kaap op hierdie 3de dag van Julie en elkeen van u wat nou hierdie video gekyk het van die leeu's en die hyenas is waarskynlik wel bekend met die video, maar ek het gedink dit is 'n gepaste video om in te bring op hierdie stadium, want daar is soveel goed wat dit symboliseer en wat dit eintlik baie besonders maak. Ons weet dat hyenas altyd in 'n trop jag, dat hyenas in 'n groep beweeg. Ons weet dat hyenas inherent lafhartig is en dat 'n leeu 'n baie kragtige dier is. Maar dat selfs 'n leeu wanneer hy alleen is, homself baie dikwels in desperate omstandighede bevind, soos wat hierdie video met die hyenas vir ons wys. Maar hierdie leeu wat alleen is, kan jy wees wat alleen is. Kan jy wees wat omring is deur die hyenas van buite, die aanvalle van buite wat in jou lewe heers, die hyenas van armoede,
van swaar kry, van gebrek ly, die hyenas van afguns, jaloesie, die hyenas van depressie, wanhoop en verlorenheid. Dis alles goed wat soos hierdie hyenas dreig om vir jou en my in ons lewens te vernietig. En dan is dit so lekker wanneer iemand op die toneel verskyn om jou moed in te praat, om jou krag te gee, om jou net by te staan, sodat jy net sterker kan wees. In 'n sekere sin kan ons hierdie leeu omring deur hyenas sien as die staatskas van Suid-Afrika. En dan sien ons die hyena van Eskom, die hyenas van die SAL, van Prasa, en van elke semi-staatsinstelling wat misluk het, staatsinstellings wat misluk het, wat alles na die staatskas hap. Maar meer treffend vir my, die leeu en die hyenas herinner my sterk aan plaasaanvalle. Die boer en sy gesin, alleen op sy plaas waar hy moet wees om sy aktiwiteite suksesvol en effektief te kan beoefen, is die leeu. En die plaasaanvallers wat in 'n lafhartige getalle daar aankom, baie kere in die donkerte van die nag, meestal op die tye wanneer die leeu dit die minste verwag. Op 'n tyd wanneer hierdie plaas eienaar, hierdie boer dit die minste verwag. Dan weet ons en ons sien die wreedheid waarmee hierdie hyenas hulle aanval, hierdie lafhartige mense wat ou mense vasbind. Ons sien dan ook dat dit meer die ouer leeu's is wat so deur die hyenas omring en een uitgewis word. En dan, wanneer die eerste buurman se voertuig in die plaaspad aangejaag kom, of 'n alarm gaan af, of die eerste teken van moontlike hulp aan hierdie verlamde leeu boer, dan vlug hulle, soos hulle in hierdie video gevlug het, toe net die tweede leeu op die toneel verskyn het. En ons sien dan ook dat hierdie hyena aanval het eers verval of opgehou die oomblik toe versterkings opgedaag het, toe die tweede leeu opgedaag het, toe daar hulp opgedaag het. En net so voel ons verryk en bemoedig wanneer iemand opdaag om ook in ons alleen lewens in te gryp en ons by te staan. Maar die lesie wat ek leer uit hierdie video is die feit dat ons moet saam staan. Ons krag lê in getalle. Want dit maak nie saak hoe sterk ek en jy is nie. As hierdie massas van hyenas rondom jou saamtrek en jou bietjies vir bietjies byt en uitput totdat jy nie verder kan aangaan nie, tap dit selfs jou kragte, al is jy hoe sterk en hoe voorbereid. So dit is baie moeilik, maar saam jaag hierdie twee leeu's die hele trop hyenas weg. Nou dink net, hoeveel meer kan 50 leeu's doen, as hulle by mekaar is? Hoeveel beter kan hulle 'n potensiële mag van hyenas van hulle af weghou? Kom ons veronderstel dat die huidige ekonomiese toestande, dat die
verval van die staatsinstellings, semi-staatsinstellings en die gevolglike werkloosheid wat gaan volg wanneer hierdie gebrek aan geld, hierdie gebrek aan inkomste, hierdie gebrek wat tot hongersnood gaan lei, wanneer dit die massas tot woede dwing en hulle die strate invaar om soos troppe hyenas in bendes te jag op soek na kos en oorlewing. Ek kan my die scenario voorstel van hoe hierdie trop hyenas die individuele leeu's gaan omsingel en aanval en uiteindelik doodbyt en opvreet. In hierdie situasie van totale chaos en geweld en wanorde is daar op die ou ende net een oplossing, om jouself teen hierdie bendes te beskerm, en dit is om saam te staan, by mekaar te staan en mekaar te versterk, om die leeutrop te versterk, sodat dit meer as net jy is. Ons enigste hoop oor selfbehoud in 'n tyd van chaos en geweld en anargie is waar ons gaan groepeer in 'n trop van 50 tot 100 leeu's, of selfs meer. En hoe meer leeu's ons by mekaar is, hoe sterker is ons, hoe beter sal ons kan vastbyt en die troppe hyenas, die bende groepe van ons af kan weghou. Maar een leeu gaan ons opgeëet word uiteindelik. Ons het mekaar nodig. Nou in hierdie moeilike tyd, waar ons eers die effek van die werkloosheid en die probleme wat daarmee saamgaan, eers hier in Augustus, September ernstig aan ons bas gaan voel, is dit nou die tyd om mekaar te bemoedig, om mekaar moed in te praat en mekaar te ondersteun. Toch kry ons so dikwels die situasie waar mense juis nou in hierdie tye ou griewe voorhou. Ek wil nie saam met daai een werkie, want hy is so en so. Ek hou nie van hierdie ou nie, want hy is sis en so. Ek dink dit is tyd dat die leeu's hulle bekleierery onder mekaar stop sit, want ons het mekaar nodig in die tyd wat voor lê. Ons moet 'n trop leeu's raak, wat honderde groepe, troppies van hyenas van ons kan weghou, en suksesvol so. Dit moet beteken dat ons sal moet beplan, en dat ons sal moet saam staan, saam voorberei vir 'n potensiële situasie wat dalk op pad is. Ons moet gereed wees vir wanneer die bendes hyenas kom. Sou hulle kom. Ons hoop nie dit gebeur nie, ons hoop nie geweld, chaos en anargie in die land breek uit nie, maar elke dag, hoe meer ek sien, hoe meer ek lees, hoe groter raak die ongeduld en die woede by die massas. So sou dit gebeur, moet ons in staat wees om onsself te kan beskerm. En dit is presies waarvoor die Suidlanders se noodplan staan, is om ons te groepeer in 'n trop leeu's, sodat ons die aanslag suksesvol kan afweer. Moenie op jou eie probeer iets doen nie, moenie tussen die hyenas beland, mens en gesin alleen nie. Sorg dat jy voorbereid is
en weet waarom te gaan. Ek self het die noodsaaklikheid gesien dat gedurende die tyd van 'n anargie, gedurende die tyd van geweld en daar soveel bedreigings is, het ek gesien daar gaan 'n behoefte wees om jong weerbares voor te berei vir die bedreiging, sodat ons onsself op die medium en langtermyn kan beskerm. En daarom val die groep van die verdediging van die Suidlanders onder my bevel en beheer. So enige iemand wat voel dat hulle 'n bydrae kan maak, 'n bydrae kan lewer met jou kundigheid, al is jy 70 of 75 jaar oud, of as jy 19 jaar oud is, 18 jaar oud is, maar jy is in staat om mense te beskerm, dan nooi ek jou uit om by die verdediging van die Suidlanders aan te sluit, sodat ons kan voorberei, sodat ons die leeu se tande kan slyp, sodat ons die leeu's kan leer om by mekaar te staan, om na elkeen se rug te kyk, sodat ons reg is, sou en as iets verkeerd loop. Vanoggend, terwyl jy jou kondensmelk koffie geniet, dink daaroor. Dink oor hoe die hyenas begin sirkel. Die hyenas in elke formaat op hierdie stadium bedreig ons. Ek bid dat God ons sal behoed, en ek bid dat God sy bewarende hande oor ons boere op die plase sal hou, want die boere het meer hulp nodig, behalwe beskerming, ook geduld. Hulle moet hulle self kan inhou, hulle self kan beteel, totdat Suid-Afrika in 'n staat van anargie verval. Mense, ek kry goeie terugvoer oor die kanaal. Ek hoop ons klankprobleem is beter en is meer uitgesorteer as wat dit was. Maar gaan teken in op die kanaal, gaan like die video's, want dit help ook vir my vorentoe. Baie sterkte in elkeen van julle, en moenie dat jy as 'n jong of 'n ou leeu alleen tussen 'n trop hyenas betrap word nie.